Hallo weer en welkom hier bij ons Verdenkingtijd saam, waar ons bezig is om te kijken naar hoe lyk 'n geesvervulde volgeling van Jesus. Hierdie week kyk ons na een van die aspekte wat geduld is en ek vat julle vandag na Jakobus 1 vers 19 tot 20. Hoor wat sê hy? Hy sê, my geliefde broers en sisters, wees altyd gou om te luister, nie te gou om te praat nie en nie te gou om kwaad te word nie. Want as jy kwaad is, kan jy nie doen wat God wil hê nie. Nou, hierdie is so 'n groot beginsel. En vandag leer ons dat ons geduldig moet wees, vooral in die manier wat ons luister. Nou, ek en jy is geneig om baie vinnig te praat altyd. Jy weet, ons het altyd 'n antwoord vir alles en ons luister nie altyd om te verstaan nie. Ons luister net om iets terug te sê en ons is geneig om met ons skerp tonge mense baie keer seer ook te maak in die manier wat ons net vinnig iets sê. En hier kom sê die skrif en die Heilige Gees, as die Heilige Gees in ons werk, kom sê dit, want ons moet juis geduldig wees in hoe ons luister na ander. Hierdie is 'n verhoudingsbeginsel vir alle verhoudings in ons lewe, of het nou is met ons man en vrou, ons kinders, ons kollegas, waar ook al ons gaan, hierdie beginsel geld. Want wanneer ons geduldig luister, verstaan ons iemand se hart, hoor ons die volle prentjie, en sodoende dan, wanneer ons weer wil praat, gaan ons beter kan antwoord, beter keuses kan maak, en net mooier woorde kan sê. Maar, Jesus wat die skrif kom sê, as ons gou is, te gou is om te luister, en ons hoor nie die volle prentjie nie, is ons geneig om kwaad te word, en jy staan, dan kan ons nie doen soos die skrif sê, soos God wil hê nie. So daar waar jy is vandag, hoe luister jy? Luister jy geduldig, en vra jy die Gees, dat hy jou geduldig sal maak wanneer jy luister. Nou, ek dink hierdie is goed vir almal van ons, en kom ons bid hierdie vandag ook saam, dat ons geduldige luisteraars sal wees, en hoor wat God of mense rondom ons vir ons wil sê, en sodoende beter vorentoe kan gaan. Kom ons bid saam. Here Jesus, so baie dankie net dat U sulke wonderlike God is in ons lewens, dat U ons so lief het en U sulke groot planne en drome vir ons lewe het. Maar Vader, ek bid dat ons soms nie so gejaag sal wees in alles wat ons doen, dat ons mense sal mis en U sal mis, Here. Vader, ek bid, Heilige Gees, kom maak ons geduldig in die manier hoe ons luister. Mag ons beginne hoor wat sê ons medemens om ons, wat sê ons man of ons vrou, ons kinders, wat sê ons vriende, en dat ons regtig waar sal luister om te verstaan, en nie net luister om te antwoord nie. Vader, ek bid net daar waar elkeen van ons loop vandag, dat ons ook geduldig sal luister na U, en wag op U antwoord, en sodoende net meer en meer sal groei, en natuurlik beter volgelinge van U sal wees. Here, dankie net vir vandag, en ek bid, seën die hele dag, in Jesus naam vir ons dit. Amen en amen. Dankie dat jy vandag geluister het. Ek hoop en bid dat jy ook 'n fantastiese dag sal hê. Tot volgende keer. Goed gaan. Moenie die woord erediens misloop nie. Sondagoggende om 11:00 op SABC2. Om by te dra tot hierdie bediening, SMS die woord na 49724.